Hallo, goeiemorgen. Dit is Saterdag. Dit is mijn voorreg om vandaag een beetje met jou te gesels. Ek is hier op een van die mooiste plekken in die wereld voor mij. Een plek wat mijn leven verander het en een plek wat baie mense se levens verander het. Die plek se naam is Mabula. In Mabula is daar een plek in een kampterrein met die naam van Shekinah. En ons het hierdie naweek so bietjie na toe gekom en ons hou 'n selgroep, sommer 'n lekker klomp vrienden wat selgroep is, deel van ons pad saam te stap, vrienden van ons is. En ons het sommer die naweek besluit om hier te kom spandeer. Nou ja, hier oral hier agter my is dit prachtig. Dit is die wêreld hierdie, dis die bos. Dis waar ons lewe en ek het gou hier besluit hier by die Lapa om so 'n bietjie met jou iets te deel. Nou ek het nou nie al my kameras en my goed hier nie, maar ek het net iets op my hart vanmôre wat ek met jou wil deel. Die woord sê in die begin het God die hemel en die aarde gemaak en die aarde was woes en leeg. God het gesê laat daar lig wees en hy skep die lig en hy skep die plante. En is interessant dat God skep die plante alles volgens hulle soorte. Hy het die plante gemaak, die vetplante en alle soorte en hy het die maarplante en die boomplante en die grasplante en al die plante maak God na alle soorte. Hulle behoort allemaal aan mekaar vir mekaar. Ek wil jy met iets snap vandag. En dan kom God en dan as hy klaar al die plante gemaak het, en dan maak hy die visse, en dan maak hy die voels, en hy maak hulle volgens hulle soorte, so alles wat ons sien, is hulle soorte gediere, die bokke, en die skape, en die perde, hulle behoort allemaal aan mekaar, en dan kom God, en hy sê, laat ons mense maak, na ons beeld, en na ons gelykenis, is dit nie wonderlik nie, God maak die mens, na sy beeld, na sy gelykenis, hy sê ons, wat beteken ons, ons beteken meer as een, ons beteken God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. God maak die mens na sy beeld en na sy gelykenis. To be equal with. Is dit nie waar nie? Enig het iemand een mooi ding gesê. Hy sê, when God created man, he created a masterpiece. He's the master, I'm the piece, together we're a masterpiece. Jy is een meesterstuk. Jy is gemaak in Godse beeld. Ek en jy is nie gemaak met instinct, soos die ape en die diere en hulle opperheid so nie. Ek en jy is gemaak, want ons bestaan uit gees, uit siel en uit lichaam uit. Nou wat is jou lichaam? Jou lichaam is net jou body. Wat is jou siel? Jou siel is jou denken, jou wil, jou intellect. Wat is jou gees? Dis waar God kom bly, is jou hart. Nou, ek is hier die naweek hier, om net een bietjie te celebrate, en net, sommer net weer myself te word. Volgende jaar gaan ons baie kampe, en ek gaan baie van julle nooi, om hier na toe te kom. Hier is een wonderlijke plek, waar duisende mense, my broer Perle, hy het hierdie kampe hier gehou, saam met Darre de Wet, en Fransjo Venter, en Kornei van Niekerk, daar van Pietersburg, Gary Kieswetter, klomp van die ouwens, het hulle bedienings hier begin, Neville Norden, hulle het allemaal hulle bedienings hier begin. Wat een wonderlijke geleentheid. En hierdie kampterrein is nog steeds hier, 11.000 hectare, is een bos, prachtige kampterrein. Hierdie mense het hierdie plek so mooi gemaakt. Mense, julle verstaan het nie. Julle is bezig om hierdie plek een oase te maak. Ja, wat wil ek sê? Hierdie naweek is ek en God in die natuur. Ons word stil. Jy hoor hom. Jy hoor sy voels. Hulle soorte, hulle is allemaal daar buiten. Maar ons soorte is hier binnen. Ons soek ons Vader. Ons hoor ons stem van ons Vader. Aan wie ons connected is. Is dit nie wonderlik nie? Ek wil vanmorgen vir jou bid, dat jy vanmorgen besef, jy is baie meer as 'n dier, jy is gemaak in Godse beeld. God het 'n plan met jou gehad, en dis hoekom hy jou gemaak het. Kan ek vir jou bid? Hemelse Vader, ek bid vir iemand vandag. Ek wil vir iemand sê, hy is kosbaar. Ek wil vir iemand sê, jy is in Godse beeld gemaak. Ek wil vir iemand sê, jou beste lê nog voor. Dankie Here, dat ons vandag, jy kan loof in die prys. En net vir jy sê, dankie, dat jy ons papa is. Dankie Here vir elke dag. Dankie vir ons beste wat voorlê. Dankie dat ek weet, U is goed. U is 'n awesome God. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy ook 'n wonderlike dag hê en ek gaan saam met jou die journey loop en hou maar my Facebook dop. Ek gaan 'n paar prentjies vir jou stuur. Ja, een van die dae gaan ek jou dalk hier sien. Ek sal vir jou die inligting gee. Volgende jaar gaan ons lekker kamp hou en dan gaan jy saam met ons op 'n wonderlike naweek. Mag die Here jou seën. Onthou jou beste lê voor. Tot ziens.